Goeiedag my vriende. Jy weet daar's baie skriffies in die skrif wat werklik snaaks is. Snaaks in die sin dat daar word nie sommer daaroor gepreek nie. Nou een van hulle is byvoorbeeld daar in 1 Korintiërs 11 vers 19. Daar staan want daar moet ook partyskappe onder julle wees. In ander woorde, daar moet verskille wees sodat die beproefdes onder julle openbaar kan word. Kort en lank van die saak is dikwels sê jy 'n ding en iemand anders sê die teenoorgestelde. Jy glo jy het dit by God gekry, die ander persoon glo hy of sy het dit by God gekry. Mense, dit is goed dat hierdie goed gebeur, dis goed dat daar verskille is, want dis 'n kwessie van tyd en mense sal die waarheid sien. Maak nie saak waaroor jy praat nie. Heidiglik, ons het byvoorbeeld gehoor dat die paus het nou gesê, nee maar, daar's nou nuwe formules en goeders in plek nou vir huwelike, as ek dit so kan stel. Mense, moontlik mag 'n ander persoon sê, maar dit is nie wat God sê nie. En die belangrikste is, dat jy op die einde van die dag self na die skrif sal gaan kyk en dit self sal gaan ondersoek. Was nou interessant, nou met die Amerikaanse verkiesing, hoeveel doemprofesie het opgegaan. Mense, dit gebeur altyd. Een of ander ou kry 'n droom, hy het die aand te veel steak geëet, en dan vertel hy vir almal hoe verskriklik sleg dit nou gaan gaan. En so onthou ek byvoorbeeld daar in Suid-Afrika, die Siener van Rensburg groep. Mense wat hulle het al die dood wat hulle daarom nie oor Suid-Afrika gespreek het nie. En ek glo tot vandag toe nog steeds, God gaan groter lewing in Suid-Afrika bring. God gaan herlewing bring, dat die ou Suid-Afrika gaan nie eens vergelyk met die nuwe ding wat God gaan doen nie. God gaan bonatuurlik in Suid-Afrika ingryp. Een of ander stadium, dis 'n kwessie van tyd. En nie net in Suid-Afrika nie, in die res van die wêreld, die tyd het ryp geword, die onkruid is ryp. Dis tyd van die koninkryk van Jesus om te kom en te manifesteer. Ek sal, soos julle sal sien, hoekom ek spesifiek oor hierdie ding praat, daar gaan van julle wees wat met my gaan verskil. Spesifiek wanneer ek praat oor die wet van God, mense voel baie keer, "Joe, Koos, wat jy nou sê," maar vir alles gaan ons skrif op skrif op skrif gee en op die einde van die dag, mense, is dit belangrik dat jy self by God sal hoor en die oorwig van skrif sal vergelyk. Want jy sien, op die einde van die dag het ons maar net God se woord wat ons kan lei. En dikwels voel mense, maar weet jy wat, as God se genade so wonderlik en so fantasties en so goed is, jy weet, dan gaan mense nou maar net lewe soos hulle wil. En dan sê hulle, nee, weet jy wat, God se genade kan nie, dit gaan nie werk nie. Ons moet dit bietjie oppatch en dan bring hulle weer die boom van kennis van goed en kwaad terug. So ja, dis klaar 'n radikale ding wat ek sê, maar vir my persoonlik, ek het nie twyfel as ek vir jou sê, God wil ons lei deur sy gees, die gees van genade. Ons het nie meer 'n kaart nodig waar volgens ons ry nie. Ek onthou vroeër jare, dan soek ek nou 'n plek, dan moes ek 'n kaart altyd saamry in die kar. Nou is dit lekker. Ek het nou 'n GPS. En ek wil vir jou sê, dis baie lekkerder om die Heilige Gees in jou te hê en sy stem te hoor, as om uiterlike reëls en regulasies te probeer te vertrou. So ek seën jou in Jesus se kosbare en lieflike naam. Onthou hierdie ding, daar moet verskille wees, want dit is 'n kwessie van tyd. Dan sal ons sien wie is die mense wat by God hoor en wie is die mense wat maar Google en by ander mense hoor en hulle eie dinge uitdink en wat ook al. Mense, ek seën jou met 'n lewende verhouding met die lewende God.